Openbaring 3 vers 1 tot 6. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Sardes. So sê hy wat die sewe geeste van God en die sewe sterre het. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle die naam het dat julle lewe, en tog is julle dood. Word wakker en versterk weer wat nog by julle oorgebly het, wat op die punt staan om dood te loop. Wat julle doen, vind ek nie goed genoeg voor die oë van my God nie. Dink daaraan hoe julle die evangelie ontvang en daarna geluister het. Hou daarmee vol en bekeer julle. As julle nie wakker word nie, sal ek onverwags kom soos 'n dief en julle sal nie weet wanneer ek op julle afkom nie. Maar julle het darm nog 'n paar mense daar in Sardes wat nie hulle klere besoedel het nie, en hulle sal altyd in wit klere by my wees, omdat hulle dit waardig is. Elke een wat die oorwinning behaal, sal sulke wit klere dra. Ek sal nooit sy naam uit die boek van die lewe uithaal nie, en ek sal voor my Vader en voor sy engele verklaar dat hy aan my behoort. Elke een wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Jesus roep vir Johannes om 'n brief aan die gemeente in Sardes neer te pen. En dan sê hy vir die gemeente 'n verskriklike ding. Hy sê, ek weet alles wat julle doen. Ek weet julle het die naam dat julle lewe, maar tog as ek na julle kyk, is julle dood. En dan kom sê hy vir hulle, word wakker, versterk weer wat by julle oorgebly het, wat op die punt staan om ook dood te gaan. Word wakker, skrik wakker en bekeer julle. Dis harde woorde, veral as 'n mens in ag neem dat dit woorde is wat vir die kerk gesê word, vir mense wat dink hulle saak met God is reg. Jesus sê vir hulle, wat julle doen, vind ek nie goed genoeg nie. Daarom moet julle dringend wakker skrik en moet julle tot bekering kom, want ek kom onverwags soos 'n dief in die nag. Wanneer 'n mens hierdie woorde wat Jesus vir die gemeente in Sardes kom gee, hoor, dan kan 'n mens nie anders as om self ondersoek in te stel en te sê, Here, waar skiet ek tekort nie? Waar het ek dalk in die slaap geraak? Wat in my liefde vir U het dalk dood gegaan? Maak dit weer wakker, maak dit weer nuut. Ek wil U lief hê soos in die begin toe ek tot bekering gekom het, Here. Ek wil voluit vir U leef. Ek wil niks terughou nie. Bid dit vandag. Kom tot bekering, kom tot inkeer, draai terug na God toe. Hy wag met oop arms om jou te verwelkom, om jou aan te trek met spierwit rein klere en voor God en die engele te verklaar dat jy aan hom behoort. Luister vandag, hoor vandag wat die Gees vir die gemeente sê. Here, maak my ore oop. Help my om te hoor wat U vir my sê. Wys vir my as daar enigiets is wat ek vandag voor U moet kom neerlê. As daar iets is wat in moet verander in my lewe, dan bid ek dat U vir my die krag en genade sal gee om dit te doen. Here, want ek wil net wees en net word soos wat U wil hê ek moet wees. Ek wil U kind wees. Ek wil U die volheid dien met volle oorgawe, want my hele lewe behoort aan U. Amen.